Ons gaan vandag saam lees uit 1 Korintiërs 1:18 tot 25. Voordat ons saam lees, kom ons roep die Naam van die Here aan in gebed. Hemelse Vader, dankie vir u lewende en kragtige woord in ons lewens. Here, dankie u ons van Genesis tot Openbaring kan sien hoe hy in werking is en elke stukkie van die woord in mekaar pas en tot vervulling kom. Dat ons werklik kan lewe van uit die woord wat aan ons geopenbaar is en daarin kan vashou dat ons van uit die krag van hierdie boodskap kan leef en hierdie krag in ons kan leef. Die boodskap wat lewens verander en nuwe lewens na vore bring. Dankie Here vir u kragtige woord wat ons rig en ons lei op ons lewens elke dag. En dankie Here dat ons as hierde se kinders saam rondom die kragtige woord kan wees en 'n tipe afhanklikheid waar u deur die woord met ons praat vir oggend kan vra spreek Here want die kinders luister amen ek het in die boek stories vir die lewe 'n verhaal gelees van 'n Koreaanse of Suid-Koreaanse soldaat wat in die tye van die oorlog in Amerika se so hospitaal beland het omdat hy melaatsheid opgedoen het En die melaatsheid het hierdie man baie erg geraak. Dat hy eintlik mo op sterwe begin lê het en dat hy niks meer vir homself kon doen nie. Hy het al die vingers in sy hand verloor, hy het sy tong verloor, hy het sy lippe verloor. Die melaatsheid het baie van sy lyf weggevreet en sy tande en hy kon ook nie meer beweeg nie. Maar wat hy wel kon doen is dat hy kon sy vingers in sy hande 'n bietjie oplig en na nou iets wyses of betye. Hy kon ook aanvoel as iemand in die kamer kom want hy kon nie vibrasie van die voetstappe op die vloer voel. En dan kon hy ook omdat hy nie kon praat nie, kon hy net onherkenbare geluide maak. En gewoonlik as mense in sy kamer ingekom het en hy dan deur die vibrasie gevoel het dat hulle in die kamer was, dan het hy gewoonlik na nou 'n houtkruis wat agter sy bed gehang het gewys in beduie en dan baie opgewonde geraak en dan ook hierdie onherkenbare geluide gemaak en 'n glimlag wat op sy liplose gesig na vore gekom het. Die mense het nie geweet wat hy sê nie, maar hulle het geweet wat hy sê. Die boodskap waarna hy verwys het, was baie duidelik en sy getuienis was baie kragtig. Is dit nie wonderlik om te dink dat die evangelie so kragtig is dat iemand wat nie kan praat nie nog steeds die evangelie kan verkondig omdat dit God is wat die evangelie kom gee aan ons. Die evangelie vir ons se werklikheid kom maak het deur wat die Here Jesus vir ons aan die kruis kom doen het en bloot dat hierdie man na nou die kruis kom wys het, kom wys die duidelikheid van die boodskap. Mense nie nodig gehad het om te dink oor wat hy wil sê nie, maar kon raak sien wat in hierdie boodskap opgesluit lê. Die kruis wat een van die bekendste simbole vir ons as Christene is. Baie van ons dra kruise. Ons so het kruise in ons huise, kruise in ons kerke. Maar baie keer leef ons so Of raak ons so gewoond aan die boodskap van die kruis dat ons vergeet van die krag wat in daardie boodskap lê. Dat hierdie boodskap die krag van God vir jou en my is. Die krag vir uit ons lewe. En dat ons weer vanoggend vir 'n oomblik kom stil staan by die evangelie, by die boodskap van die kruis en natuurlik die leë graf same dit maar die boodskap van die kruis wat vir ons wat glo kragtig is. Vir hulle wat nie glo nie, lyk dit nou onsin. En ons lees hier van dan in 1 Korintiërs 1:18 tot 25 van die grootheid van die boodskap van die kruis van Christus in jou en my lewe. Kom ons lees hom. Christus die krag en die wysheid van God. Die boodskap van die kruis van Christus is wel onsin vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. Daar staan tog geskrywe: Die wysheid van die wysheids sal ek vernietig, die geleerdheid van die geleerdes sal ek tot niut maak. Waar is die wysgeer van hierdie wêreld nou? Waar die skrifgeleerde? Waar die slim woordvoerder? Het God nie die wysheid van die wêreld tot onsin gemaak nie? Dit was die bedoeling van God en sy wysheid dat die wêreld nie deur geleerdheid tot kennis van God sou kom nie. Daarom het God in sy goedheid besluit om deur die prediking wat vir die wêreld onsin is, dit terret wat glo. Die Jode vra om wondertekens en die Grieke soek wysheid, maar ons verkondig Christus wat gekruisig is. Vir die Jodes het dit aanstoot en vir die ander is dit onsin, maar vir die wat deur God geroep is, sowel as die Grieke, is Christus die krag van God en die wysheid van God wat vir die wêreld die onsin van God is, is groter wysheid as die wysheid van mense. En wat vir die wêreld die swakheid van God is, is groter krag as die krag van die mense. Die boodskap van die kruis van Christus is wel onsin vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. Maar vir die wat deur God geroep is, Jode sowel as Grieke, is Christus die krag van God en die wysheid van God. Saam met hierdie gedeelte in die verhaal wat ons lees, sien ons dat die evangelie, die boodskap van die kruis, die krag van God is. En waarom is dit die krag van God vir jou en my as gelowiges? Waarom kan ons sê dat die boodskap van die kruis krag vir ons is? Eerstens, die boodskap van die kruis is krag vir ons want dit gee vir jou en my hoop. Daar word gepraat van die boodskap van die kruis. Paulus het sê, "Maar ons verkondig die gekruisigde" En die prediking wat lyk vir ons sin vir die wêreld is dat dit nie oor die aksie van die preekie gaan nie, maar oor die inhoud en wat is hierdie boodskap? Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enigste bodesoon gestuur het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sou hê. Johannes 3:16 Die boekskap van die kruis lees ons dan in 1 Johannes 4 vers 9 tot 10 hier en is God se liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na nou die wêreld gestuur sodat ons deur hom die lewe kan hê. Werklike liefde is dit, nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy in ons bewys het deur sy seun te stuur as verzoening vir ons sondes. Die Bybel skryf uit kom sê dat sonder God is ons verlore. Sonder God sou ons nie gered kon word nie. Sonder God het ons nie hoop nie, maar in God het ons hoop ontvang, ware hoop, ewige hoop, lewende hoop, want ons hoop is gerig in die lewende God. Ons almal het gedoel ween sonde, maar God maak 'n plan en selfs vir voor die verligting van die aarde het hy so bestem dat die Here Jesus vir jou en my op die kruis sterf. Daarom kom sê ons dat hierdie boodskap die krag van God is want dit gee hoop. Dit bring bevryding vir hulle wat glo. Dit gee hoop om te sê dat terwyl ek myself nie kan red nie en geen ander mens en geen ander middel nie maar God alleen my kan red en hy alleen vir my redding bewerk bringe ontuit spreeklike hoop vir my in hierdie lewe. Die krag lê daarin dat ek en jy as gelowiges in 'n hooplose wêreld nie sonder hoop is en nie sonder hoop lewe nie, maar met ware hoop in ons lewens leef. En dat hierdie hoop wat ons sê dat wat ons hier en nou beleef hierdie enigste is nie dit is besste dag nie nou is nie maar dat dit eendag gaan wees en dat ons 'n ewige lewe ontvang het want die gedagte wat Paulus in hierdie gedeelte ook skep van redding is dat ons is gered maar ook ons gaan eendag ten volle deel aan die ewige heerlikheid ons het nog nie gearriveer nie in die ewige lewe wat God gee by die wederkoms van die Here Jesus en dat ons met daardie hoop in ons kan leef. En dit is daardie hoop is wat maak dit 'n man wat melodse is met opgewondenheid in sy lewe kan leef, met opgewondenheid in sy lewe kan ervaar. Van die boodskap van die kruis van die Here Jesus bring hoop en wanneer ons te doen kry met hierdie hoop in ons lewens maak dit dat ons volhartig glo. Besef ons dat, dat dit 'n krag is wat van God kom om ons te help om vorentoe te gaan en vorentoe te beweeg. En verder wat is dan die krag van die evangelie tweede insien en hierdie hoop wat in ons lewe en hoe hierdie hoop vir ons 'n werklikheid word. As ter krag van die boodskap van die kruis van die Here Jesus Christus, lê daarin dat dit nuwe lewe bring, 'n nuwe lewe wek. Wanneer ons die boodskap van die kruis hoor en dit ons lewens dring en God dit in ons lewens indring, kan nie eenvoudig net dieselfde bly nie. Die boodskap van die kruis wil hoekom sê dat die oues verby die nuwe het gekom. Hy wat in Christus behoort sy nuwe skepping. Dat 'n nuwe lewe gebeur, 'n weerdergebore. Deur die kruis van die Here Jesus word hierdie nuwe lewe vir jou en my 'n werklikheid. En die krag wat daarin lê dat ons 'n nuwe lewe kan ontvang. Die boodskap van die kruis is so duidelik dan dat die krag is as praat van hierdie nuwe lewe wat ook daarin vir my lê. Is dit asook dan verder kom sê is dat die boodskap van die kruis dan sê dat ons van onsself sterf. Die kruis is se doodsvonnis. Die kruis praat daaroor dat ons dood gegaan moet word. Die Here Jesus het vir jou en my aan die kruis kom sterf. Om ons sondes was saam met hom aan die kruis vasgespijker sodat ek en jy kan lewe hê. En hierdie boodskap roep dan jou en my om van onsself te sterf, van ons ou sondige natuur te sterf. Die kruis is dus dan nie <coughs> iets waar ek met 'n vrypas in my sak rondloop en doen wat ek wil nie. Die boodskap van die kruis dring my en roep my tot 'n nuwe lewe, 'n nuwe lewe waarmee God in my lewe aan die werk is. En wanneer jy die grootheid van die kruis besef en die lyding en die seer wat Jesus vir jou kom doen het, kan jy nie anders as om van jouself te sterf nie. Rembrandt het 'n skildery geskilder van die kruisiging van Jesus, voor Jesus aan die kruis hang. En Rembrandt het verskeie reaksies geskilder. Natuurlik reaksies van verwerping, reaksies op die skare se gesig van verskillende mense. Maar wanneer 'n mens mooi gekyk het na nou hierdie skildery van Rembrandt, is dat iewers in donker hoek is Rembrandt ook en het hy homself hierin geskilder want hy sê hy was daar eintlik toe Jesus gekruisig is. Wat hy daarmee bedoel, Jesus het vir sy sondes aan die kruis gehang. Jesus het vir jou sondes aan die kruis gehang. In die kruisiging van Jesus lees ons so duidelik in Romeine 6 vers 6 tot 7 is dat ons weet tog dat die sondige mens wat ons was, saam met Christus gekruisig is. Daardie sondige mens het saam met Christus aan die kruis gehang, sodat ons sondige bestaan beëindig kan word uit saam met Jesus aan die kruis gesterwe ons is steeds langer slawe van die sonde nie Iemand wat gesterf het is immers vry van die mag van die sonde Want wanneer jy van jouself sterf en kom sê jy dat sonde nie meer baas oor jou lewe is nie dan kom sê jy dat jy nou 'n lewe lewe in God en Christus se lewe waarin God jou kom plaas het en daarom moet jy daagliks en meer van jouself sterf en van jou eie belang en jou eie wil sterf 2 weke terug toe ons vir die kruisdra ge praat het dat ons moet sterwe van onsself. Maar ons is ook opgewek saam met Christus. Die graf is leeg. Die dood is oorwin. Dit wat aan die kruis gebeur het is bevestig deur die leë graf en ons lewe saam met Christus in 'n nuwe lewe. Daarom Kom lees ons hier in Romeine 6 vers 11. Jy moet dit altyd onthou, dit hoe ek jy is vir sonde dood is, maar vir God lewe omdat jy een is met Christus Jesus. Ons lewe nou vir Christus. En daarom beteken dit dat die boodskap van die kruis die krag wat in hierdie nuwe lewe kom lê, le, is dat dit ons 'n nuwe en 'n anderste lewe gee. Dit bring verandering in mense se lewens. Ek het dit al baie gesê en ek self het dit al oor my eie lewe gesê. En dit my ongemaklik laat dat mense kan sê ag ek kan nie verander nie. Ek is soos wat ek is. Maar hierdie boodskap van die kruis, die krag lê juist daarin dat God jou kan verander. En dat God jou tot 'n lewe bring waar jy anders word en is. Waar jy lewe eers gekenmerk was deur hoogmoed 'n Lewe kenmerk word deur liefde, nederigheid. Wanneer jou lewe gekenmerk was deur haat en wraak, word jou lewe gekenmerk deur vergifnis. 'n Nuwe lewe waar ons werklik vir Hom leef. 'n Lewe wat gekenmerk was deur die kultuur van die wêreld in die begeertes van die wêreld is 'n lewe wat nou nie meer hierdie begeertes het nie, maar een begeerte het om God te dien en God se wil na te volg. 'n Lewe wat God se kultuur van sy koninkryk lewe en nie meer die kultuur van die wêreld en die behoeftes van die wêreld nie, maar God se behoeftes lewe en uitdra. In hierdie boodskap van nuwe lewe van hom van jouself te sterf. Lyk vir die wêreld nou onsin, want onthou die kruisiging was 'n wrede manier om te sterf. Vir die Jode, wat Paulus hier skryf, was iemand wat in 'n kruis aan 'n vervloeking, en vir die Grieke was dit 'n dwaasheid. Hoe kan God se enigste seun aan 'n kruis laat sterf? Hulle wat hierdie filosofie en hierdie wysheid in pragt gehad het, die Grieke wat bekend was vir hulle filosofieën, vir al hulle wyshede, En vir hulle het hierdie boodskap nou onsin gelyk. Vir baie ongelowiges en mense wat vandag verlore gaan, is hierdie boodskap nog steeds onsin. Oop baie keer word ons nie gespot oor ons glo in die kruisiging en in die opstanding van die Here Jesus nie. En omdat baie mense dit nie kan uitredeneer nie met hulle verstand nie, kom maak hulle dit af as onsin. Maar dit wat vir die wêreld onsin is, is vir jou en my die wysheid van God, want dit bring nuwe lewe, dit bring hoop. En daarom laastens, die krag van die boodskap van Christus lê ook daarin dat ons nie meer op ons eie insigte staatmaak nie, maar totaal en al ons vertroue in die Here stel. Die feit dat die Here Jesus vir my aan die kruis gesterf het, bring my persoonlik op hierdie plek het ek nie anders kan as om my lewe totaal en al in God se hande te plaas nie dat ek nie op my eie insigte kan staatmaak nie paulus hoor hier in vers 19 aan wat hy sê die wyse is van die wyse sal ek vernietig die geleerheid van die geleerdes sal ek tot niut maak uit jesaja 29 vers 14 die volk van die Here het eerder na die wysgeers en die slim mense toe gegaan as om te luister na God wat hulle sal red hulle het ook baie keer eerder na ander tekens gaan soek as om die Here absoluut totaal en al te vertrou. Natuurlik is daar niks verkeerd met tekens nie, want die Here werk deur wondertekens, maar dit so begin fokus op hierdie tekens dat hulle eers se teken wou hê as om onverwaarlik op God te vertrou. Ons lees in Jesaja 30 verse 2 waar hulle na Egipte toe gaan om hulp te kry teen die Assiriërs en dan sê die Here maar dit gaan nie slaag nie waar hulle eintlik op hulle eie kragte, eie insigte wou staatmaak. En dit is ongeloof en is dis ongehoorsaamheid. Dis eintlik waar jy sê jy is in beheer van jou eie lewe en nie God nie. Want wanneer ons werklik die boodskap van die kruis leef en glo, die evangelie leef en glo, dan besef ons ons kan nie op ons eie insigte staatmaak nie. Ons moet ons vertroue en ons alles totaal en al in die Here plaas. Ons kan nie op ons eie wyshede staat maak nie, maar op Sy wysheid, op die wysheid van die evangelie want God is wysheid en het al die wysheid. Al lyk dit vir die wêreld na onsin, vir ons is dit die ware wysheid van God en daaraan kan ons vashou en daaruit kan ons lewe. Mag ons werklik die krag daarom besef dat ons totaal en al in God kan leef en op hom kan bly vertrou en dat hy getrou is in alles wat hy doen. Mag ons lewens so wees dat ons niks anders leef en preek as Christus as die gekruisigde, maar ook as die opgestane Here. Amen. Kom ons bidsel. Hemelse Vader, dankie dat ons vir u kan lewe. Dankie Here dat ons die krag van die boodskap van die kruis kan uitdra in ons lewens, kan verkondig. Dankie Here dat dit nie meer ons sisteem is nie, wat in ons lewe. Here dat ons die getuienis van die woord sal uitdra met ons lewens, met ons dade, met ons aksies. Dat ons so sal leef as kerk en as kinders van die Here dat ons boodskap niks anders sal wees. As die Christus, as U wat vir ons gekruisig is, ons sondes gesterf het om ons nuwe lewe kom gee het. Mag ons die erns en die dringendheid van hierdie boodskap elke dag ons lewens lewe. Spreek dit in die naam van Jesus ons Here en Verlosser. Amen.